Welkom by Ek wil boer in ons opvolgepisode oor kuilvoer. Na al die harde werk van die lande voorberei, kunsmis strooi, plantery, word daar geduldig gewag op die natuur. Na goeie voorbereiding en goeie bestuur begin die mielies sterk groei. Na 'n paar maande van goeie groei staan die mielies lekker dik en is dit tyd om die groot masjiene op te staar. Right, so ons is nou 'n bietjie by Jan. Hy gaan vir ons 'n bietjie verduidelik oor hulle kuilvoerkerwe. So net 'n bietjie meer inligting gee hoeveel hy sny en hoe hy werk. So kom ons gee dit oor aan Jan, maar dankie dat jy hier is en vir ons kan verduidelik. So Lombard, dankie dat julle ook hier is. Ons staan hier voor die John Deere kerwer. Kuilvoerkerwer. Dit is 'n 8600 i, so is 'n redelike spesiale model, so mens sê. Wat baie spesiaal is aan hierdie masjiene is 'n ry onafhanklike masjien. So jy hoef nie 'n rye te plant om hom te kerf nie. Jy kan gestrooide lande kerf, veral met hierdie tafel. Dis 'n ry onafhanklike tafel. So dit is 'n 7.6 meter tafel. Jy sny 10 rye op 'n slag, 76 cm rye. Ja. Sny 10 rye op 'n slag. Sy kapasiteit in 'n dag is so 1000 ton in 'n gewone werksdag, 'n 10 ure dag. So ons praat van so 100 ton 'n uur wat ons kan kerf met. Ja. Maar dan moet die hele proses redelik glad loop. Jou tapkarre moet reg wees, wat die kuilvoer kom kry by die masjien. Dit moet alles redelik glad loop, dan sny mens 'n redelike stukke dag. Ja. Hierdie einste masjien, ons moet 'n kernel processor in. So wat hy doen, hy pers al jou mieliepitte wat deurgaan om die voedingswaarde van die mieliepitte vry te stel vir die bees, baie makliker vry te stel. So dis 'n baie beter verteerbaar vir die diere. En dit maak dit uniek van hierdie masjien. Van hierdie John Deere masjiene, krone. Al die groot kuilvoerkerwers het redelik hierdie stelsels al in plek. Maar dan praat mens van self aangedrewe masjiene. Is alles redelike hoë horsepower masjiene. Is 'n 600 horsepower masjien wat ons hier het. Maar dit is maar wat mens nodig het om die tonne deur te druk in 'n dag. Weet jy of daar nog sulke is in Namibië of is dit nou op hierdie die enigste een op die stadium of? Van John Deere is dit die enigste een op die stadium. Hier loop 1 of 2 klaasmasjiene ook. Ja. In Hofveld area as ek nie verkeerd is nie. Dit was nie 'n baie hoog aangevraagde masjien nie, want nog niemand regtig op so groot maat kuilvoer gemaak het in Namibië nie. Ouens het gewoonlik maar met 'n kuilvoerkerwer wat jy agter 'n trekker hang, hulle 50 of hulle 60 hektaar gekerf en redelik lank tyd gehad. Maar oor die rede dat ons groot lande plant, baie besproeiing doen, het ons nie die tyd om met kleiner masjiene te probeer kompeteer. Ons moet by ons is tyd is geld. So jou masjien moet nogal redelik kan kerf om daarby uit te kom. Ja, maar dit is baie interessant. Hoe werk die proses nou min of meer as jy nou in die rye afry, trek jy die mielies in? Ja, so wat ons het, ons plant baie gestrooide lande oor die rede dat ons sorghum doen, ons jag tonne. So die masjien loop net so tussen 5 en 8 km/h in die lande. Ons sny dan ons sorghum so 20 tot 30 cm bo die grond af. Oor die rede is, jy wil nie daai grond hê van die reën, van die water wat geval het, wat teen jou plant opspat, wil jy nie so intrek in jou... Jy wil nie sand in jou kuilvoer hê nie. Ons noem dit altyd sand and ash. Ons probeer ons sand and ash te vermy. Ja, so te vermy, so min as so laag as moontlik te hou. So hoor jy sny natuurlik beter, met jy baie meer saad in jou kos, saad en groenkos se verhouding raak al hoe beter. Maar jy moet ook daaraan dink om jou tonne te behou. So ons sny gewoonlik so 30 cm bo die grond af. Dan loop hierdie masjien nou, hy trek nou, so wat hy doen, hy het nou sy snylemme, dan sny hy die kos in, hy trek hom agter, so hier tussen die lemme in, en dan gaan hy deur die processors. So hoe dit daar binne werk, hy het 'n drom, 'n groot drom, met 'n klomp lemme op. Dit stel ons dan alles van die kajuit, stel ons die snylengte, die druk wat die kernel processor die saad moet druk. So al daai goed stel ons van binne af.
Dan het jy die chute aan die kant toe gaan, vir jou lorry, kuilvoerwagens loop aan die kant en daar gooi jy al jou gekerfde groen materiaal in. Ja, dis baie interessant. Ek dink ons sal nog 'n bietjie meer kyk na van die verskillende equipment wat jy gebruik, maar ek dink dit was baie interessant. So baie dankie. Ek wou sê, Ja. So nadat die kuilvoer gekerf is, word dit na die orkel gebring vir verdere prosesering, waar dit gepers word en dan gebaal word. Maar dit gaan ons op 'n volgende episode kyk. So as jy kuilvoer soek vir jou diere, is Frumentum Farming die manne om te kontak. Al die details is onder in die video.